Ons reis deur die psalms het ons vandag gebring by psalm 43. En die titel van hierdie psalm is, Stuur u lig en u waarheid. Ons lees vanuit psalm 43 vers 1 tot 5. Doen aan my reg, o God, en verdedig my regsaak teen 'n onbarmhartige volk. Red my van die man van bedrog en onreg. Want u is die God van my toevlug. Waarom verstoot u my dan? Waarom moet ek rondgaan in rougewaad deur die vyandse verdrukking? Stuur u lig en u waarheid. Laat die my lei. Laat die my bring na u heilige berg en na u woninge, dat ek kan ingaan na die altaar van God, na die God van my jubelende blydskap, en u kan loof met die siter, o God, my God. Wat buig jy jou neer, o my siel, en wat is jy onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van my aangesig en my God. In baie opsigte verwoord psalm 42 en 43 dieselfde gedagte, en het speel af teen die agtergrond van David wat in ballingskap wegkruip teen die vervolging en die rebellie van sy seun Absalom, wat hom om die lewe wou bring. En daarom kan hierdie twee psalms eintlik as een roulied verstaan word. Na Davidse sonde met Batseba en gevolglik ook die dood van haar man, wat as moord beskou was in die oë van die Here, sit hy in berou en terwyl hy wegkruip, verlang hy na die vreugde om weer in die tempel sy God te loof en in die vergadering van die feestvierende menigte sy lof aan God te bring met die siter. As ons Psalm 42 lees van vers 5 tot 8 en ook 12, dan lees ons hierdie woorde. Hieraan wil ek dink en my siel uitstort in my. Hoe ek gewoond was om voort te trek met die skare, hulle gelei het na die huis van God. Met die stem van jubel en lof, 'n feestvierende menigte. Wat buig jy jou neer, o my siel, en is onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van sy aangesig. O my God, my siel buig hom neer in my. Daarom dink ek aan u, uit die land van die Jordaan en die Hermons, van die klein gebergte af. Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van my aangesig en my God. Hoe dikwels gebeur het dat ons ook as geestelike leiers of sommer net gewone mense onsself soms vervreem van Jesus' woord en in wese ook van sy teenwoordigheid, deur sonde of ongehoorsaamheid. En het bring ons by 'n plek van vervreeming waar ons nie meer kontak maak met God nie. En uiteindelik soos Adam en Eva ook maar in die vyeboom se blare wegkruip. Wanneer ons onsself op hierdie manier vervreem en wanneer ons wegkruip of wanneer ons met skuldgevoelens saamleef, dan vervreem ons ons eintlik in wese van God se woord en ook van sy teenwoordigheid. Deur een of ander sonde of deur die afskeep van ons persoonlike verhouding en tyd met hom, wanneer die gemeente of die werk of iets anders vir ons belangriker geword het as om met die Here tyd te spandeer, om by hom te kuier en hom te ontdek in die bladsye van sy woord. Een baie belangrike feit wat ons moet kennis van neem in hierdie psalm is dat David nie 'n Gideons Bybeltjie by hom gehad het toe hy in ballingskap was en weggekruip het, dat hy nie kon lees en homself kon verheug terwyl hy in ballingskap weggekruip het in die land van die Jordaan by die klein gebergte van Hermons nie. Om die woord van die Here te kon aanhoor, moes hy na die tempel of die sinagoge gaan waar hy verban was. En dis daar waar die vyf boeke van Moses en die profete elke Sabbat en ook met die feeste voorgelees was vanuit die boekrolle waarvan daar baie min was. Gewone mense was nie in die besit van die heilige geskrifte nie, omdat het net die fariseers en die skrifgeleerdes van die Moses stoel af voorgelees was. David is alleen, in afsondering, terwyl hy wegkruip
en bid hierdie kostbare gebed. Stuur u lig en u waarheid, laat die my lei. Laat die my bring na u heilige berg en na u woninge, dat ek kan ingaan na die altaar van God, in ander woorde, die teenwoordigheid van God, na die God van my jubelende blydskap, en u kan loof met die siter, o God, my God, hoor Dawidse woorde, stuur u lig en u waarheid. Wie is die lig en die waarheid? Ons weet het allemaal. Sy naam is Jesus. En die Vader het hom gestuur, sodat ons nie meer in 'n tempel hoef te gaan aanbid nie. Maar die kleed van Allerheiligste is in twee geskeur om vir jou en vir my vrye toegang tot sy teenwoordigheid aan te kondig na sy kruisiging, om hom te beleef en om hom te ervaar. Hoe bevoorreg is ek en jy nie om in die ruimte en die privaatheid van ons binnenkamer God se woord te kan ontdek, maar ook om soos Dawid in hierdie psalm opgewonde te raak om na die huis van die Here te gaan, saam met die menigte. Hieraan wil ek dink, sê Dawid, en my siel uitstort in my. Hoe ek gewoond was om voort te trek met die skare, hulle gelei het na die huis van God, met die stem van jubel en lof, 'n feesvierende menigte. In beide hierdie psalms maak Dawid hierdie bemoedigende stelling, wat precies so voorkom in beide die psalms. Hoop op God, want ek sal hom nog loof. Die verlossing van my aangesig en my God. Waarop hoop Dawid? En ek en jy ook. Ons hoop op 'n redder en sy naam is Jesus. En deur hom en deur hom alleen sal ons eendag vir ewig in God se teenwoordigheid wees. Daar by die altaar van sy teenwoordigheid. Hierdie woorde van Dawid vat my ver weg van die geskiedenis van koning Dawid en dit wat nog voor die kruis in die Ou Testament gebeur het. Dit vat my ver in die toekoms in, na die boek van Openbaring en spesifiek Openbaring 5 vers 11. Die ding waarna elkeen van ons wat met Jesus versoen is, met reikhalsende verlange uitsien om te beleef. Kom ons lees, Openbaring 5 vers 11 tot 14. Toe sien ek, en ek hoor 'n stem van baie engele, rondom die troon en van die lewende wesens en die ouderlinge. En hulle getal was 10,000 van 10,000 en duisende van duisende. En met 'n groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. En elke skepsel wat in die hemel en op aarde en onder die aarde en wat op die see is en alles wat in hulle is, het ek hoor sê, aan hom wat op die troon sit en aan die lam, kom toe die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. En die vier lewende wesens het gesê, Amen. En die 24 ouderlinge het neergeval en hom aanbid wat lewe tot in alle ewigheid. Mag hierdie woorde van Dawid uit Psalms 42 en 43 jou vandag bedien en inspireer. Om seker te maak dat jy saam met die 10,000 van 10,000 kan neerval en sê, aan hom wat op die troon sit en aan die lam, kom toe die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Tot de volgende keer. Shalom. Ons begeer om naby te wees en opreg te kniel voor ons Vader. Mag ons lof welriekend in die heiligheid u vereer en aanneemlik wees. Heilig.
sin hoe hier. Waardig, waardig, hoog verhewe, is die Skepper God. Laat alles in die groot deel al sing heilig. As ons kniel in die teenwoordigheid, en ons buig in aanbidding voor die heiligheid, kan ons kom met brose diep afhankelijkheid om te sing van die grootheid. Heilig, heilig, heilige die Heere God, waardig, waardig om aanbid te word. Heilig, heilig, sonder einde wil ons sing, o Heer. Waardig, waardig, o verhewe, is die Skepper God. Laat alles in die groot deel al sing die groot, die lang sing heilig.